speel nu verder het van mij af en stap mij zomaar niet weg. Moerigap! Ik ga niet met jou praten, die Penny, want jij hebt mij zeer gemaakt. Hoe kom ik jou vergeven dat jij zo lelijk met mij was? Ik zal jou terugkrijgen. Ik is rechtig jammer, Job. Ik heb vanochtend veilig gelees aan onze vader gebed. Want Jesus vir sy disciples geleer het. Toe besef dat ik voor jou jammer moet kom sê. Jesus sê, ons moet met die volgende bid. En vergeef ons ons skulde, omdat ons ook hulle vergeef het wat teenoor ons skulde staat. Toe ek dit lees, toe besef ek dat ek skuldig is voor jou, en lelik was met jou, en vir jou jammer moet kom sê. Dit is okay, Penny. Okay, ek vergewe jou. Ek het nie geweet dat Jesus sê ons moet bid, vergeef ons ons skulde, omdat ons ook hulle vergeef het, wat teenoor ons skuldig staan nie. Ek was verkeerd om jou so kwaad, vir jou so kwaad te wees, en jou nie te vergewe nie. Dit is baie interessant wat Jesus sê. Ons vra vir God om ons skuld te vergewe, want ons is eintlik baie lelik met hom, deur hom weg te stoot uit ons lewens en ongehoorsaam aan hom te wees. As ek daarom vir hom kan vra om my te vergewe, dan kan ek vir jou ook vergewe, Penny. Oh, dankie Job, dat jy my vergewe. Jy is reg. As God ons kan vergewe, dan kan ons ook ander mense vergewe wat lelik was met ons. Ja, Penny. Maar hoe vergewe God ons dan? Wel wat? Dit is een baie goeie vraag. Volgens die evangelie vergewe God ons deur Jesus. Want Jesus is het in ons plek skuldig. En hy het skuldig aan die kruis in ons plek doodgegaan. En die straf wat ons moes kry in ons plek gevat aan die kruis. Wow, Penny! Wil jy vir my sê dat Jesus die pak slaap wat ons moes kry en ons plek gevat het? Wow! Ja, Lord! Wow, dit is die coolste ding ooit! Is Jesus nie die beste nie? Daarom kan ons nou bid en vir God vra om ons skuld te vergewe. En as hy dit doen, dan behoort ons ook vir ander mense hulle skuld te vergewe. Ja! Wat hoe kan ons dan vir ander mense kwaad bly en hulle nie vergewe as God ons vergewe het nie? Dit is reg, Penny. Kom ons bid soos wat Jesus sê ons moet bid. Kom ons bid. Ok, kom ons bid, son. Kom ons bid, maats. Onse Vader wat in die hemel is, asseblief vergewe my en Penny se sonde teen u. Want ons lewens is nie baie mooi teenoor u nie. Asseblief vergewe ons. Dankie dat Jesus in ons plek gestraf was, sodat al ons skuld vergewe is. Help ons asseblief om mense te vergewe wat lelik teenoor ons was. Vader, ek wil sê dat ek en Benny mekaar vergewe. En jammer dat ek so lank gevat het om hom te vergewe en vir hom kwaad was. Ek wil hom terugkry en ek is jammer. Dankie vir my maatjie Benny. Ek is baie lief vir hom. Amen. Oh ja, dit was een mooi gebed. Baie dankie. Dit is een plezier, Benny. Jy is my beste maatjie. Kom ons gaan speel Lego. Oh ja, ja, kom ons gaan speel Lego. Ek het een boot wat ek so graag vir jou wil wys wat ek gebou het. Ek sien uit, kom wys vir my. Bye, maats.